In hierdie week se AMT John Deere graanoorse gesels ons oor die tariewe en aanplantings in Amerika wat graanpryse nou aftrek, maar dit word bietjie teengewerk deur die swakker wisselkoers en baie nat toestande tans. Als in die week se episode, so moet dit nie misloop nie. Welkom by hierdie week se AMT John Deere graan en oliesaad markoorsig wat moontlik gemaak word deur John Deere en Zimmatic Irrigation Systems. In die video's probeer ons altyd om 'n onafhanklike en eerlike opinie te gee oor die faktore wat pryse kan beïnvloed, sodat jy meer ingeligte besluite kan maak in 'n baie volatiele en onvoorspelbare omgewing. Like en share dan asseblief ook hierdie video's waar ook al jy dit kyk, dit sal ons baie help om seker te maak ons bring hierdie inligting konstant vir julle. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan Thesen, AMT se landbouekonoom, wat vir ons meer gaan vertel oor waar die markte tans verhandel. Baie dankie Johnny. Die spotmaand witmielie-prys styg na R5.300 per ton met die Julie 25 prys wat hoër is op R4.350. Die geelmielie spotprys styg na R4.800 met die Julie 25 prys wat hoër is op R4.265 per ton. Die sojaboon spotprys styg na R7.820 met die Mei 25 prys wat hoër is op R7.796 per ton. Die sonneblom spotprys styg na R8.800 per ton met die Mei 25 prys wat hoër is op R8.800 per ton. Die koringspotprys styg na R6.250 met die Desember prys wat nou op R6.328 per ton staan. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban staan op R4.908 met die uitgedopte Argentynse grondboonprys op R20.765 en die katoenprys wat staan op R10.740. As ons op 'n tegniese vlak gaan kyk veral na die langtermyn tendense, kan ons sien dat die 100-dag gemiddeld nou begin draai het vir wit en geel mielies as ook vir sonneblom en kan ons verwag dat ons binne die volgende maand in 'n tegniese afwaartse tendens kan wees. Sojabone aan die ander kant is baie meer sywaarts met die twee tendense wat baie naby aan mekaar verhandel en is ons verwagting dat dit so sal bly tot en met storebreek verby is en tot die meeste van die sojabone klaar gelewer is. Hierdie inligting word ook moontlik gemaak deur Zimmatic Irrigation Systems. Kry Zimmatic radkaste, motors en wiele teen 'n spesiale aanbod, beskikbaar terwyl voorraad hou. Kontak jou naaste Zimmatic handelaar vir 'n kwotasie vandag en investeer in 'n stelsel vir die toekoms. Groei saam met Zimmatic. Ja, welkom by hierdie week se graan episode waar ons weer 'n bietjie gesels oor wat die markte plaaslik en op internasionale vlak beïnvloed en waarheen hierdie pryse moontlik op pad is heen, maar dit bly 'n baie onvoorspelbare omgewing, veral met Trump se tariewe wat nou in plek is. Johan, as ons sommer dalk kan afskop internasionaal, daar's 'n paar verslae uitgekom uit Amerika uit en dan die tariewe. Ja, die verslae wat ons gesien het uitgekom het, was vroeg laasweek, het die plantintensies van Amerika uitgekom. Dit was bietjie groter as wat die industrie verwag het. Ons sien dat mielieaanplantings met 5% meer geraak het as laas jaar en dan sojabone met so amper net so bietjie oor die 4% minder geraak het as laas jaar. So toe die verslag uitgekom het en dit nou in die nuus in is, het daar nie veel gebeur in die markte. Die markte het so klein bietjie afwaarts gegaan, maar daar het nie regtig eintlik iets gebeur nie. Ek dink baie van daai nuus, soos ons altyd sê, is klaar ingeprys in die tyd wat dit regtig al in die nuus uitkom en daai dinge. So daar het nie veel gebeur en dan natuurlik einde laasweek wat Trump al daai tariewe aangekondig het. Dit het 'n groot effek op die mark gehad. Pryse het redelik laer gedaal en toe 'n bietjie paar ure daarna het China teruggekom en gesê nou sit hulle 34% invoertarief op alle Amerikaanse invoere en dit het verder trek op pryse plaas wat hulle nog effens laer laat gaan het. Ja, en so ek dink veral sojabone kan dalk so 'n bietjie verder onder druk nou kom. Maar as 'n mens nou gaan kyk na die aanplantingsintensies, sojabone wat redelik baie minder is
dan begin dit dalk lyk of daar nie 'n positiewe syne vir die langer termyn is nie, as ons na die einde van die jaar begin kyk. Nee, verseker nie. Ek dink baie van die Amerikaners of 'n groot rede vir hulle plantings of vir sojaboon aanplantings wat minder is die winsgewendheid daarvan. Omdat Brazil hierdie tyd van die jaar so groot in die mark is hulle winsgewendheid baie laer met daai pryse wat bietjie laer is. En nou dat daai 34% ook op die mark op is, nou vat dit nog verder 'n vraag af weg. Dit sit die Chinese persoon wat daai goed sou invoer bietjie nog, maak dit vir hom nog duurder. So ek dink daai meer van Suid-Amerika is. Ja, daai kan die aanplantings dalk in die toekoms nog so klein bietjie meer beïnvloed dat ons nog meer mielies gaan sien. So ja. Ja, en soos mense sê, dit kan dalk 'n tekort vir sojas aan die einde van die jaar toe wat ons tradisioneel dalk bietjie meer sien wat van Amerika afkom en nou gaan ons baie minder van sojas uit Amerika uit sien. Ja, dit as ons daai minder sien en daar's 'n tekort, kan daar dalk later in die jaar weer ondersteuning aan pryse kom net as gevolg van die tekort wat Amerika binnelands ervaar, maar dit sal ons maar nog sien ten tyd. Ja. Maar ons sien mielies bly redelik goed. Fundamenteel bly vraag redelik sterk vir mielies. Wêreldwyd praat hulle van vraag bly redelik goed. Wêreldstoks wat redelik nog onder druk is en dis hoekom mielies dan nog relatief meer winsgewend is. In terme van hulle weervooruitskatting, wat gaan daaraan? Want dit is iets wat ons verseker nou moet ophou in Amerika met hulle aanplantings wat nou na Paasnaweek begin. Ja, so aanplantings is voorspel om na Paasnaweek te begin, maar van die mense of van die ouens in die industrie is bietjie bekommerd want as jy bietjie na die verder weervoorspellings gaan kyk, verduidelik of wys dit dat daar baie reën in daai tyd gaan wees. So as daar reën in daai tyd is, gaan dit hulle aanplantings bietjie uitstel. So dit gaan te nat wees om in die velde in te kom. Dan kan ons sien dat daai seisoen bietjie later begin, net soos wat ons hier by ons gesien het, waarin daai pryse vir 'n langer tydjie dalk 'n ondersteuningsvlak kan gee voordat ons daai aanplantings begin sien. Yes. Ons het nou vir verskillende redes wat ons seisoen 'n bietjie later gaan begin. Ja. Hulle vernat ons te droog. Maar ja, die seisoen, ek dink die seisoen lyk redelik goed. Ons hoop nie plaaslik, as ons bietjie plaaslik gaan kyk, hoop ons nie plaaslik dat die reën nou te veel raak nie, maar dit lyk dan of dit nou wil begin opklaar. Ja, dit lyk as mens bietjie gaan kyk asof die weer nou beter raak. Maar spotpryse op hierdie stadium is nog steeds hoër omdat ons sukkel om daai vroeë aanplantings te stroop en na die mark te bring en natuurlik die wisselkoers wat kwai verswak het. Ons staan so op 91-92% van ou seisoen mielies wat ons gelewer het of ja, dis mos mielies wat ons 92% opgelewer is. Dit lyk nie asof ons die kwota vir die ou seisoen, bemarkingsseisoen gaan haal nie, maar weens dis maar omdat ons nie regtig gestroop nou kry nie. Ja, en daar's nog 'n bietjie om te gaan en daar's altyd van die mielies wat nie noodwendig as ek nou die Engelse woord kan gebruik, accounted for is, dis soos die ouens wat dit self op die plaasvlak gebruik of hy sit dit in sy eie rantsoene vir sy diere in. So daar's maar altyd 1 of 2% wat nie tot by 100% kom nie, maar dit is belangrik om te onthou dat die oes of die leweringstempo waar ons nou is nog op die vorige oeskatting. So dis nog die vorige jaar se mielies wat ons nog meet die leweringstempo nie dat ons dit nou teen die huidige oeskatting meet nie. Ja. Wisselkoers. Ek weet ons gaan môre gestel met Waldo wat ons bietjie meer wisselkoers praat. Die rand het met meer as 'n rand verswak. Ja. En dit het redelik ons pryse opgedruk. Ja, ons sien dat oor die hele bord van spotmaandpryse tot en met September maandpryse is elke kontrakprys is op. Wat vir eers 'n snaakse ding was, maar toe ons sien hoe die wisselkoers verswak het, dan kan ons dit daaraan toeskryf, want internasionale pryse het eintlik verswak, so pariteitspryse is eintlik veronderstel om af te kom, maar met die wisselkoers wat verswak het, het daai pryse hoër gehou, wat dan natuurlik ekstra ondersteuning vir ons plaaslike pryse gegee het. Ja, en ons sal môre met Waldo gesels, bietjie hoor wat sy gevoel ook is waarheen hierdie wisselkoers heen beweeg. R19.25, R19, ek dink dit het op R19.40 amper al gaan draai. Is vir my op redelike swak vlakke. Ek weet nie, ek voel nie noodwendig dat hy R20 toe behoort te gaan nie, maar die rand het natuurlik sy waarde. So hy kan dalk op 'n baie swak vlak wees. So as hy weer bietjie gaan versterk hier na R18.50 toe, kan daai pryse moontlik dan onder druk kom as ons begin lewer. Dan kan ons redelik sien dat
die April maand prys hier, einde van April toe as die weer begin opklaar, Ja. dat ons weer 'n bietjie in 'n afwaartse tendens kan begin beweeg. Nee, definitief. As die wisselkoers versterk nou en ons sien dat die weer beter raak, lewerings kom begin inkom, Internasionale pryse het onder druk. internasionale pryse, dan kan ons 'n daling in prys sien. Ek dink nie noodwendig ons gaan 'n groot daling sien, ons kan ook terugkom met leweringsmaand hier na familie spesifiek hier na 4000 toe, dalk bietjie onder dit, maar ek dink nie ons gaan ver onder dit begin val nie. Ja, ons het gesien die pryse het redelik gaan vashak hier by 3.9 rond, Ja. so 'n week of 2 weke terug. En toe het hy nou weer opbeweeg as gevolg van al hierdie klomp onsekerhede. Maar soos jy sê, ek dink hier by 3.9, 3.8, nie 3.8 nie, maar 3.9 dalk net onder die 4000 vlak is dalk goeie vlakke waar ondersteuning tans en baie ondersteuning in die markte is. Ja, nee, definitief. So ons het dus 'n bietjie soas gaan kyk, ons het mielies gaan kyk. En die ander ding wat mense na mielies gaan kyk, as daar 'n bietjie meer uit Afrika uitkom, kan ons moontlik hier na Junie, Julie maand se kant bietjie meer druk sien op die pryse in vergelyking met 'n geel mielie. Ja, dit natuurlik is ons nou afhangende van die Zambië se uitvoere. Nou baie dit gaan wees. Ons weet hulle gaan in 'n verkiesingsjaar in volgende jaar en hulle kan dalk 'n bietjie strategiese mielies terughou of reserves terughou om hulle meelpryse laer te hou of om ek wil nou nie dit reg toeskryf aan 'n politieke strategie nie, maar dit is iets wat dit kan wees. So afhangende van hoeveel Zambië uitvoer, gaan ons sien dat ons of meer vraag gaan kry of klein bietjie minder. Ja. Sonneblom is ook af. Ja, sonneblom en sojabone is af. Dit is Die lewerings. die leweringspryse, Mei maand pryse spesifiek. Dit is nou tyd dat daai oeste normaalweg inkom. Ons weet wel net nie op watter tempo dit aankom nie as gevolg van die reën. So dit is Ja, sal binne volgende maand dink ek sal daai hele proses Ja. van momentum optel. So vinnig koring, ek weet die Amerikaners se pryse is baie onder druk. ja, koring se Amerikaanse pryse is redelik onder druk. Ons begin behoort bietjie later hierdie week die eerste soos crop progress report van die USDA te kry wat die kwaliteit van die oeste gaan gee. Ons weet dat van die mense of van die industrie verwag dat daai koringoes beter gaan lyk as hulle gedink het. Maar op hierdie stadium weet ons nog nie 100% hoe hy lyk nie. Rusland, daai plekke is dit redelik goed. Ja, Rusland en Swartsee gebied vir hierdie stadium is nog stil. Daar's nog nie nuwe nuus wat uitgekom het nie, nog nie nuwe bote wat aangeval is of hawens of so nie. So daai pryse is redelik nog wat sywaarts. Ek dink die grootste faktore wat nou pryse kan beïnvloed, dalk is die aanplantingsintensies in Amerika, hulle weeromstandighede of hoe hulle aangeplant kan begin kry en natuurlik die tariewe wat baie volatiliteit in die markte gaan veroorsaak. Plaaslik as die reën wel gaan opklaar, kan daar so 'n bietjie druk op pryse gaan kom, die stroopproses wat dan sterk in gang kan kom en dan gaan ons die wisselkoers nou baie sterk moet ophou. As hy wel 'n bietjie terug gaan kom 18.50 toe, weer eens ek dink nie noodwendig die rand wat gaan sterker word nie. Ek dink die dollar kan dalk 'n bietjie stoom verloor met al hierdie wisselkoersbewegings af met hierdie tariewe wat hulle nou baie hoe kan ek sê investering dalk in die dollar kan verloor. So as die rand dalk bietjie terugkom na 18.50 toe, kan ons moontlik weer bietjie verder druk op pryse sien. Maar die RNE wat baie besig is om te verbrokkel. Dit skep nou vir ons baie onsekerheid in ons politieke omgewing plaaslik. Dit gaan vir ons 'n groot impak hê op waarheen hierdie pryse ook nou gaan. So maak seker julle mis nie ons ekonomiese oorsig wat ons met Waldo gaan gesels hierdie weekie. Dit gaan vir ons ook 'n baie groot indikasie wees van waar die graanpryse gaan. Dankie Johan, was lekker om te gesels. Dankie Johnny, so lekker om te wees. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za waar jy ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae kan kry. Stuur ook vir my 'n WhatsApp as jy by een van ons WhatsApp groepe wil aansluit, maar ek sit al die skakels in die beskrywing onderaan. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het. Tot dan,